Wees aan niemand iets skuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê. Want hy wat een ander lief het, het die wet vervul. Want dit, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en wat ander gebod ook al, word in hierdie woord saamgevat, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. Kom ons buig ons hoofde. Ons wonderlijke Vader, dankie dat ons u liefde vir ons kom leer. Dankie dat u liefde aan ons openbaar. Dankie dat ons in daar die liefde mag deel en dat ons u ook mag lief hê. Ons Vader, dankie dat ons kan stil word in hierdie môre voor u en mag vra, vorm en maak ons waarlik u welbehaaglik. In Yeshua se naam bid ons dit. Amen. U kan gerus sit. In Petrus 1, ons gaan lees vanaf vers 1 af. Ons skryf bo aan vanmôre se boodskap. Dit sluit so 'n bietjie aan by dit wat ons in die week in die Bybelstudie hanteer het rondom geloof. Lei beproefdheid en beproefdheid lei tot heerlikheid. Daarom, dit begin by geloof. Geloof bring beproefdheid mee en beproefdheid bring heerlikheid mee. En daarom, kom ons lees daar vanaf vers 1 af. Petrus, een apostel van Yeshua Messia, aan die vreemdelinge van die verstrooiing, in Pontus, Galasie, Kappadosie, Asie en Bitinie, uitverkore, volgens die voorkennis van Elohim die Vader, in die heiligmaking van die Gees tot gehoorsaamheid en besprenkeling met die bloed van Yeshua Messia, mag genade en vrede vir julle vermenigvuldig word. En dan belangrik, geseend is die Elohim en Vader van onze Meester Yeshua Messia, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop, deur die opstanding van Yeshua Messia uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en 'n onbesmette en 'n onverwelklike erfenis kan verkry, wat in die hemele bewaar is vir ons, wat in die krag van Elohim bewaar word, deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Daarin verheug julle heel, al word julle nou, as dit nodig is, 'n kort tydjie bedroef, onder allerhande beproewinge, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is as goud, wat vergaan maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Yeshua Messia. Vir wie julle, al het julle hom nie gesien, nie tog liefhet, en wie julle, al sien julle hom nie nou nie tog glo, en julle verbly met 'n onuitspreeklike en 'n heerlike blydskap. En die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Aangaande hierdie saligheid, het die profete wat geprofeteer het oor die genade wat vir julle bestem is, ondersoek en nagevors. En hulle het nagespeur op watter of hoedanige tyd die Gees van Messia wat in hulle was gewys het, toe hy vooruitgetuig het van die lyde wat oor Messias sou kom en die heerlikheid daarna.
aan hulle is geopenbaar, dat hulle nie vir hulle self nie, maar vir ons die dinge bedien het, wat julle nou aangekondig is, deur die wat die evangelie aan julle verkondig het, in die Heilige Gees, wat van die hemel gestuur is, dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. Tot zover lees ons saam. Geliefdes, besonderlik twee gedeeltes wat ek graag wil uithaal. Een is vers 7 en ons kom ons lees dit weer. Sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kostbaarder is as goud wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, bevind mag word, tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Yeshua Messia. Ek wil graag jy moet sien, dat die beproefdheid van geloof bring heerlikheid mee. Lees dan ook saam vers 11, en hulle het nagespeur op watter of hoedanige tyd die gees van Messia, wat in hulle was, gewys het, toe hy vooruit getuig het van die lyde wat oor Messia sou kom, en die heerlikheid daarna. Nou, hierdie lyde was ook Yeshua se beproeving, waarin sy vol geloof volmaak verklaar was, deurdat Yeshua tot die einde toe volhard het, en waardeur word het opgevolg deur heerlikheid. Nou, sommer so vroeg in die boodskap wil ek dit ook al deel, laat u net dit in parallel bring met mekaar. Ons het woensdagavond ook gepraat oor die 5 punte, en ek herinner u, ek gaan dit vir u woensdagavond weer vra, so wees gewaarsku. Maar kan u onthou wat die 4de punt, terwille van die wat het nou die eerste keer hoor, was altyd 'n groot vyand teen ons, punt 1. Punt 2 is, dan onderwerp ons ons aan Yahweh. Punt 3 is, dan gee hy die oorwinning op sy punt. En die 4de punt is, daar's altyd 'n buit. Dit werk ten goede mee. En punt 5, offer dank aan Yahweh. Nou die 4de punt, die buit wat daar is, gaan baie hiermee saam. Daar's altyd, ek gaan nou begin by die pad van geloof. Maar wanneer daar geloof is, is daar beproeving om hierdie geloof 'n werklikheid te maak. En wanneer hierdie geloof 'n werklikheid is, deurdat dit die beproeving deurstaan, wat is dit daarna? Heerlikheid en buit wat voorlê. So hou dit asseblief in gedagte. Daar's 'n wonderlike seën vir elkeen van ons wat die beproeving deurstaan. En daarom, nou gaan ons eers terug na geloof toe. En ek wil eers net so oomblikie wil ek stilstaan. Yahweh kom by elkeen van ons, en hy kom staan stil by ons in Yeshua, en in Yeshua se woorde kom gee hy hierdie lewe aan ons, en hy sê, ek in Yeshua, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ek is die lewe, sê Yeshua, elkeen wat in my glo, sal lewe al sterwe hy ook. Yeshua kom staan by ons stil en hy sê, hierdie is die evangelie, die lewe. En daarmee saam wie in my glo, Johannes 6 vers 47, het die ewige lewe. Ek is die lewe, ek is genade, ek is barmhartigheid, ek is vrede, ek is goedertierendheid, ek is geregtigheid, ek is regverdigheid, ek is heiligheid. Yeshua, en jy kan onthou, ons het mooi al gehandel, dat Yeshua is die volmaakte vorm van elke element van die Sinaïtiese wet. Yeshua is daai volmaaktheid daarvan. Hy is alles. En in Yeshua ontvang ons dit. En dis waaroor die geloof gaan. En daarom kan Yeshua, glo jy dit vir Petrus vra. En hy kan dit ook aan Johannes opper. Werklik daai vreeg of daai vraag is, glo jy en ek eerstens dat Yeshua die seun van Elohim is, dat hy Yahweh verlosser is, dat hy kom sterf het en dat hy opgestaan het, en dat Yeshua is ons lewe in totaliteit. En wanneer ons dit glo en dit bely, en dis waar die woord geloof inkom, die oomblik wanneer ons dit glo, dan aanvaar ons dit, maar nie net aanvaar nie, en daar's twee dinge wat mooi is daarin. Die twee woorde wat sentraal staan tot geloof, is vertroue en gehoorsaamheid. Bedoelende, ek het al in die verlede gesê, vertroue is 'n baie sentrale woord in die Ou Testament. Hoe weet ons of Israel getrou was aan Yahweh,
as hulle op Jahwe vertrou het, was hulle getrou. Die oomblik wanneer Israel op iets anders vertrou het, gebruik die profetiese woord dit as overspel. Wanneer hy praat van Israel het overspel bedrewe met die vreemde gode, die oomblik wanneer Israel op iets anders vertrou het, dan word dit overspel. Jahwe as man vereis van ons om net op hom te vertrou, en omdat ons op hom vertrou, is ons net hom gehoorsaam. Dis baie belangrik. Daarom gaan hierdie vertrouwen en gehoorzaamheid, want die oomblik as ons Jahwe vertrouw, dan getuig ons, maar ons kan nie deur onszelf lewe nie. Ons is nietig in onszelf. Ons het nodig om op Jahwe te vertrouwen, want hy is ons redder, hy is ons barmhartige, hy is ons losser, hy is ons verlosser. Hy is die een wat by ons kom stilstaan en ons uit die moddersluk, uit ons eie, ek wil die beeld van Jesegiel 16 gebruik, uit ons eie bloed waar ons leen spartel, kom optel uit die dood uit, uit die verganklikheid, en hy kom tel ons op en hy sê lewe. En daarom kan ons getuig, ons het hom nodig, ons vertrou op hom, en die tweede wat daarmee saam gaan, ons gaan hom gehoorsaam wees. Dit is baie, baie belangrik. En die twee punte moet ons reg, en ek wil het vir u vra voor ons verder gaan, vertrou u regtig vandag net op Jahwe? En kan jy sê, omdat ek Jahwe vertrou met alles wat binnen in my is, en die vertrouwe behels my hele lewe, daarom gehoorsaam ek Jahwe. En tree ek op volgens Jahwe se wil, nie volgens my eie wil nie. Net vir interessantheid, wanneer ons die begrip gebruik, dat jy Jahwe moet vrees, dis iets wat baie in die Oud Testament gebruik word, jy kan self onthou, Deuteronomium 10 sê dit ook, dat ons ja vrees Jahwe en gehoorsaam sy gebooie, ons kry dit baie keer, nou hierdie woord om Jahwe te vrees, word saam gebruik 150 keer, is dit een synoniem vir om Jahwe te vertrou. So onthou dit, vooral in die Oud Testament in die Hebreeus, is dit een synoniem, wanneer ons lees, vrees Jahwe, dan gaan dit oor die siddering, maar die vertrouwe in Jahwe. En daarom, geliefdes, as ons praat van geloof, gaan dit oor volle oorgawe aan Jahwe, deur vertrouwe en gehoorsaamheid. Dit is baie belangrik, aan die wil van Jahwe. En daarom kan Yeshua kom stilstaan en sê, volg my, kom achter my aan. En as jy achter my aan wil kom, moet jy jou vlees lewe, jou vloekpaal moet jy opneem, jy moet jou vlees aflee, en jy moet achter my aankom, en jy moet my volkome vertrou, en jy moet aan my gehoorsaam wees, en nou gaan ons amper die tweede deel al in, en daarin volhard. Want dit is een baie belangrike beginsel. Terwyl ons daar is, kom ons lees gou 2 Korinte, 2 Korintiërs 2, en dit lei so bietjie die volgende beginsel in. Tweede Korintiërs 2 vers 9. Onthou die tweede stap waarby ons uitkom, en dis nou belangrik, en ek wil dit graag net noem, dis die oomblik wanneer ons in geloof gehoorsaam is aan Jahwe se uitnodiging, om te sê, ek is vir julle die lewe in Yeshua, die oomblik wanneer ek het in geloof aanvaar en bely, hy is die Messia, en verder hy is my Messia, dan kom die volgende stap in werking, daai geloof word getoets. Want onthou, geloof wat uitgespreek word, is nog nie geloof nie. Geloof wat uitgeleef word, dit is geloof. En ons het, so rukkie terug, ek dink 2 naweke terug, verlede naweek dalk, het ons gehandel oor die geloof word volbring deur ons werke. Geloof op sigself, as dit nie deur die werke volbring word nie, is dit, beteken dit niks nie. Geloof wat deur die werke kom, so die beproeving op die geloof is nodig, sodat die heerlikheid kan plaasvind. Nou kom ons lees net daar 2 Korinte 2 vers 9. Want daarom het ek ook geskrywe om julle beproefdheid te weet dat julle in alles gehoorsaam is. Nadat jy gesê het jy glo,
Nou moet jij aanhou met daai geloof. Jy moet gehoorsaam wees. Vers hoofstuk 8 vers 8 ook. 2 Korinthe 8 vers 8. En hy skakel net so bietjie oor na ons volgende deel toe vers 8. Ek sê dit nie as 'n bevel nie. 2 Korintiërs 8 vers 8. Ek sê dit nie as 'n bevel nie, maar om deur die ywer van al ander ook die egtheid van julle liefde op die proef te stel. En nou kom ons by die tweede deel. En dit gaan oor beproefdheid en hy gebruik hier 'n woord egtheid. Jy word beproef. Hoekom word jy beproef? Om die egtheid. Is eintlik 'n mooi Afrikaanse woord van jou geloof na vore te bring. Ons kry baie keer te doen met mense met valsheid vandag. In vandagse lewe is daar soveel valsheid, daar soveel voordoen, daar soveel dinge wat ons nie kan op peil trek nie. Daar so min egtheid vandag. En dit is eintlik mooi dat beproeving bring egtheid na vore. So as jy wil weet, is daar 'n egtheid in my hart? Skuil daar dalk nog by myself 'n selfsug of 'n eie waan of 'n wat ook al? Kyk wat doen jy in beproeving. In die oomblik wanneer ons in beproeving hierdie worsteling het, dan weet ons, en dis so mooi, daarom kan Psalm 139 sê, Jahwe, toets my en ken my hart, en kyk of daar by my 'n weg van smart is, en lei my op die ewige weg. Jahwe, wanneer ek struikel, wys my, wat is daar nog in my lewe wat u nie wel behaaglik is nie? Is daar dalk nog 'n eie ek? Is daar nog 'n vreesagtigheid? Is daar nog wat ek nog nie oorwin? En help my dat ek dit wegvat, dat my geloof eg en opreg en suiwer kan wees. Nou geliefdes, die woord beproefdheid kom van die Griekse woord dokimion af. Nou dokimion beteken wanneer ons nou die selfstandige naamwoord dokimios gebruik, dan is dit die Engels volgens Kittel is tested and genuine. Ek noem dit net weer interessant die woord genuine wat beproefdheid bring, daai om te toets is iemand genuine, is hy eg. En dis baie belangrik. En dis nou eintlik mooi dan 'n woord wat verwant is aan hom in dieselfde stam dikimos as an adjective both of a person and object thus denotes a tested in battle, reliable, trustworthy. A man who is tested, significant, recognized, esteemed and worthy. Waaroor hierdie woord se oorsprong gaan, en die woord wat aan hom verwant is, gaan oor beproefdheid, gaan oor om eg, getoets en bewys te wees. So hierdie is belangrik. So hoekom word ons beproef? Geliefdes, hoekom het u beproewinge op u lewe? Om te wys, is u en ek eg, is ons getoets en is ons opreg. En dit is 'n baie belangrike gedeelte. Behou ons geloof of gee ons die geloof prys? Want dis wat baie wat gebeur. Baie begin met die geloof, maar met die eerste stryd, met die eerste teestand, wat gebeur? Hy verloor sy geloof. Wanneer dit nou nie meer so lekker is nie, wanneer dit nou nie meer so gemaklik is nie, dan gee ek my geloof prys, dan vat ek die makliker weg. En daarom, wanneer die einddoel, wanneer beproeving kom, die einddoel van beproeving is beproefdheid. En dit is om getoets en eg en standvastig te wees. Dit is eintlik iets baie, baie moois. En daarom, geliefdes, hierdie twee woorde wil ek met u, getoets en egtheid, moet deel van ons lewens wees. As gelowiges moet ons getoetste gelowiges wees en egte gelowiges. Want daarom kan die woord baie sê, hulle het die beeld van God saligheid, maar hulle die krag daarvan verloon. Hulle praat die regte woorde, maar dit wat hulle doen is ver verwyder. Kan nie onthou, wat is een van Jahwe se grootste twispunte met die Fariseërs en die Sadduseërs? Die buitekant van die skottel maak julle mooi skoon. Julle is gewitte graafstene, maar binne is julle doodsbeendere. Die buitekant van die skottel is mooi, maar binne is dit volkvarkvleis. Is dit vol onreinhede. En dis baie gelowiges se lewens ook. En ons het geleer, en veral in hierdie kunsmatige lewe van vandag, van waar ons 'n vertoon lewe het, of dit nou is op Facebook, of dit nou is op watter
media wat ons is, ons het hierdie valsheid gevorm vandag van een beeld wat jy uitstraal naar buiten. Dat is niet meer echtheid nie. As jy een foto uitstuur, dan moet een foto wees wat hoeveel keer eerst gekrop en gevorm en gewaardeer, hoeveel filters is, en dan stuur jy hom uit. Want iemand moet net nie sien hoe jy rarig lyk nie. En dit is werkelijk iets wat vandaag gebeurt. En ons wordt zo nagemaakt. En die echtheid van wie ons is, gaan eindelijk een beetje verloren. En daarom ook in die geestelijke realum gebeurt het ook baie. Ons praat baie keer die rechte dingen. Ons doen die rechte dingen voor mensen, maar ons hart. En dit is waar die Yahweh met Israel toe is. Hy sê, jylle kom naar mij en jylle vereer mij met jylle lippen, maar jylle hart is ver van mij af. Beproefdheid breng echtheid. En daarom, geliefdes, voor elke gelovige wil jy en ek graag echt staan oprecht voor Yahweh. Ons wil graag. Ek wil niet voor Yahweh staan met een voorbeeld of met een vertoon of met een... Want ken Yahweh mijn hart beter als ik? Ja. Ken Yahweh zelfs mijn gedachten voor ik nog daaraan denk? Ja. En dis daar volgens wat hij mij een dag gaan toets. Wanneer ik voor die rechterstoel gaan verskyn, ga ik niet daar staan op mijn mooie gedachten en mijn mooie woorden en mijn mooie vertoon voor die mensen niet. Ik ga daar staan voor die ingesteldheid van mijn hart. En dis waaraan jy en ek moet werken. En dis waar beproeving een baie belangrijke rol speel. En ik wil graag met u, kom ons lees Psalm 7. Psalm 7. Vers 10. Net hierdie contrast. Laat toch die boosheid van die goddeloze mensen een einde neem. Maar bevestig u die rechtvaardige, ja, u wat harte en niere toets, o rechtvaardige Elohim. Geliefdes, alle ongerechtigheid, alle begeerigheid naar zonde, alle welis, alle eiewaan, alle selfsug, alles wat verkeerd is, gaan wat meer een dag gebeur. Het gaan onder die oordeel van Yahweh val. En wanneer ons hierdie dinge koester in ons leven, wat gaan met ons gebeur? Ons gaan onder die oordeel van Yahweh val. En daarom is het belangrijk dat elkeen van ons rechter voor Yahweh gaan staan en sê, alles wat in my leven is, wat nie wel behagelijk is nie, neem dit van mij weg. Psalm 11, terwijl ons daarvoor is, Psalm 11. En ik wil hier moet die contrast zien tussen die rechtvaardige en die ongelovige. Vers 5. Yahweh toets die rechtvaardige, maar sy siel haat die goddeloze en die wat geweld lief het. Geliefdes, dat is niet een middelpaadjie nie. Of jy en ek staan in geloof en oprechtheid voor Yahweh, en ons sê, Yahweh, hier is ons. Al het ons baie swakhede. Gaan staan ons soos daardie tollenaar voor Yahweh en sê, Vader, wees my arme sondaar genadig. Maar dat is echtheid. Dat is oprechtheid voor hom. En dit is baie belangrijk. En als jy vandag worstel met iets, als daar iets is in je leven wat je dikwijls struikel, of waarmee je worstel, dis nodig om het niet net in lippetaal, maar gaan buig voor Yahweh en sê, Vader Yahweh, ek kom in oprechtheid voor en ek sê, ek worstel met hierdie saak, maar ek wil oprechte hart voor je. Ek wil my diepste bekommernis, my strijd, my worsteling wil ek voor je oopmaak, en ek wil, dit is wie ek is. In volle oprechtheid. Jy sal verbaas wees partij keer hoe moeilik is dit. Want ons het so geleer om kunstmatig te wees. Ons het so geleer om sterk en onafhankelijk en al hierdie vertoon te wees. Ons moet net nooit weerloos wees nie. Ons moet net nooit die absolute tasbaar moet ons net nooit wees nie. En daarom is ons godsdienst ook baie daar om gevorm. Een godsdienst van ek doen dit so ek is 'n kind van Yahweh. Maar hy werkelijke echtheid, weerloosheid voor Yahweh, gaan eindelijk verloren. En dit is waar jy en ek, en wanneer ons praat van
geloof en beproeving of beproefdheid. Die beproefdheid bring na vore waarmee jy worstel. As jy toetskryf, beproeving is daarom jou te laat toetskryf. En beproeving druk jou knoppies, as ek het so eenvoudig kan stel. Jou beproeving is daar waar jou knoppies gedruk word. En dis daar waar dit help nie, jy reageer in jouself nie. Dis daar waar ons voor jou moet gaan buig en sê, Vader, ek het hulp nodig. Want ek weet nie wat gaan hier aan nie. Ek worstel en ek wil u graag dien. Ek wil u graag wel behagelijk wees. En dit is ons allemaal so daar, want beproefdheid bring die geloof, bevestig die geloof, wanneer ons volhard daarin. En nou, dan kom ons by die, en ek wil toch net dit sê, as u vandag wonder, maar kan ek Yahweh vertrou vir iets? Kan ek aan Yahweh bly vasthou in hierdie pad? Want partykeer twee dinge, partykeer mense word moeg en mat, waar die geloof begin het, na verloop van tyd van beproeving en toetsinge, word hulle moeg, en hulle begin verval. Ek het al na om verwys in die verlede, kan jy onthou, wie het saam met Paulus hulle gewandel, en toe het hy die vleeslike, toe die wereld, het hy begin lief kry? Demas. Die woord sê dat hy die teenswoordige wereld begin lief kry, en hy het verval. En so is daar baie wat gaan probeer, daar is baie wat gaan begin, daar is min wat gaan volhard tot die einde toe, dier elke beproeving, dier elke verandering, en daarom moet ons ook, ons het gepraat verlede naweek, oor ons moet naar die volmaaktheid toe groei. Dit moet in ons lewense begeerte wees, ons kan nie meer bly by die eerste beginsels nie. Jy en ek moet voortgaan om ons harte elke dag in oprechtheid voor Yahweh te suiver, zodat ons om welbehaaglik kan wees. Net enkele tekste, net ter bemoediging. Jesaja 41. Ek denk die meeste van u ken dit goed. Jesaja 41. Jesaja 41 vers 10. En ek wil dit net tot bemoediging lees. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou Elohim. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Hoekom ek dit lees? Beproeving is nie altyd maklik nie. En as jy dalk in 'n beproeving is, wat dit ook al is, waar jy amper begin twyfel, maar kan ek dit deurstaan? Dan wil ek vir jy herinner, ja, in jyself kan jy nie, maar in Yahweh kan ons. En as jy worstel teen iets in jy lewe en jy voel, ek kry dit nie oorwin nie, dit is groter as ek, gaan buig voor Yahweh, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hoekom? Want jy is myne. Ons is Yahweh. Ons behoort klaar om, ek lê, jy moet dit asseblief onthou. Ons hoef nie nog te gaan presteer om voor Yahweh te buig nie. Ons behoort klaar aan hom. Al wat ek moet gaan doen is om opregte te sê, hier is ek. Vorm my na u welba. Geliefdes, die tweede ene is hoofstuk 43. Jesaja 43 vers 5. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. En dan 'n wonderlike profesie vir wat voorlee, ek sal jou geslag van die ooste af aanbring, en jou versamel van die weste af. Ek is met jou. Ons het al in die verlede gesê, Yahweh is besig deur sy gees om sy volk te versamel. Ons is nie nou besig om fisies versamel te word, maar geestelik is hy besig om sy volk te versamel, wat deel is van die bruid. En dan lees ek maar net vir u Psalm 18, u kan maar net luister, ons het dit woensdagavond ook gelees, as ek reg onthou, Psalm 18 vers 3, Yahweh is my rots en my bergvesting, en my redder, my Elohim, my rots by wie ek skuil, my skild en die horing van my heil, my rotsvesting. Yahweh is die een, by wie ek skuil. Die interessante deel, water en vuur word gewoonlik gebruik as die klimaks van beproevinge. Net vir interessantheid kan u onthou in die doop. Die doop is wanneer ons deurbeweeg en daar's iets wat deurgaan en iets wat agterbly. Die ou lewe lê ek af en ek staan op in 'n nuwe lewe met Yahweh. Dis asof daar die ongeregtigheid agterbly. Nou, u kan onthou die doop geskied deur water en vuur.
die doop van Israël daar, wat ons ook hanteer het, daar deur die Skelfsee, waar 1 Korinthe 10, waar Yahweh vir Israël gedoop het, en dan die doop wat voorlee, waarvan Petrus praat, profeteert dat hier die wereld deur vuur sal vernietig word, zodat die reinheid naar voren kan komen. Nou interessant in die profetiese woord, die loutering deur water en vuur is die climax. Dit wordt altijd genoemd als die grootste. Kom ons gaan naar Jesaja 43 toe. Jesaja 43. En ons gaan lees daar vers 2. Kom ons lees vanaf vers 1 af sal. Maar nou sê Jahwe, so sê Jahwe jou skepper, o Jacob, en jou formeerder, o Israël, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Ek wil het net herinner, onthou dit geliefdes, wees in ons woord aan Jahwe klaar, ons is klaar Jahwe sin. Vers 2, as jy dier die water gaan, is ek by jou, en dier die rivier, hulle sal jou nie oorstroom nie, en as jy dier die vuur gaan, sal ek jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie, want ek is Jahwe jou Elohim, die Heilige van Israël, jou Heiland. Ek het Egypte gegee as losprys vir jou, en kus en sewe aan jou plek. Geliefdes, Jahwe sê, selfs met die grootste louteringe, jy sal sien so dikwels word die loutering gekoppel aan vuur, met vuur of met water, maak nie saak waardeur jy gaan in jou leven nie, ek is met jou, en ek sal jou nooit begewe, en jou nooit verlaat nie, maar ek wil jou vorm, en ek wil jou toets, want ek wil jou louter soos deur vuur, en ons gaan het nou lees, zodat die echtheid, na vore kan kom, dat jy werkelijk my ware kind kan wees, wat nie op jouself vertrou nie, wat nie in jou vlees wandel nie, maar rarig dit aflee, en vraag wat is my wil. Geliefdes, dis kostbaar, en daarom enkele tekste, ons onderwerp, is geloof, beproefdheid, en heerlijkheid, en ek wil in die volgende tekste, moet jy dit raak sien, elke keer kom hierdie elemente na vore, omdat jy die pad van geloof begin stap het, gaan ek jou beproef, en is as jy die beproeving deurstaan, wat jy die heerlijkheid gaan ontvang. 1 Petrus 1, kom ons blaai gaan saam, terug so into 1 Petrus 1. Ons begin by ons tekstgedeelte, Petrus 1 vers 6, daarin verheug julle heel, al word julle nou as het nodig is, een kort tydjie bedroef onder allerhande beproevinge, zodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kostbaarder is als goud wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlijkheid by die openbaring van Yeshua Messia. Julle geloof waarmee julle begin het, onthou, wat gebeur nou daarmee? Het gaan beproef word, zodat het beproef verklaar kan worden en die heerlijkheid deelachtig kan wees wanneer Yeshua komt. Die volgende ene, vers 11, wat ons ook gelees het, ek het ook klem geleid daarop. En hulle het nagespeur in wat er of hoedanige tyd die geest van Messia wat in hulle was gewys het, toe hy vooruitgetuig het van die lyde wat oor Messia zou komen en die heerlijkheid daarna. Onthou nou hierdie gedachte. Kom ons gaan nou na Psalm 66 toe. Psalm 66 vanaf vers 10 af. Ek wil amper die toets vanmorgen, ek wil vir jy vraag, toe Israël uitgetrek het, wat was kenmerkend van hulle uittrek, wat hulle gehad het? Kan jy onthou? Het hulle arm of ryk uitgetrek? Wat het hulle nog gehad? Wapens. Die woord sê, hulle was goed bewapend toe hulle uitgetrek het. So, een volk wat slawe was,
En onthou hierdie beginsel, een volk wat slawe was, trek uit goed gewapen, sê die woord, en een ryk volk. En terwille van die wat nou nie weet nie, terwille van die boodskap wat uitgaan na die tyd, Jahwe het beskik, dat hy vir Israel sê, weens hierdie pla wat oor Egypte gaan, dat die Egyptenaar sê, trek net, ons sal julle gee, al hierdie goeders gee, trek net, kom net uit ons land uit. Dieselfde volk wat gesê het, julle sal nie trek nie. Wanneer Jahwe dit in hulle harte lê. En daarom vers 10, want u het ons getoets, o Elohim, u het ons gelouter, soos een mens silver louter, u het ons in die net gebring, een zwaar las op ons jippe gelê. Eindelijk wat hier staan in die Hebreeus is, u het ons in diep gevangenis, amper in hierdie kerkers, die net verwijs amper na hierdie vesting waar hulle gevangenis was, en wanneer hy sê op die jip gelê, beteken jylle het, ons het gebuig onder dit, ons, dis asof ons bene krom was, weens die las wat ons dra. U het een las op ons jippe gelê, u het mense oor ons hoof laat ry, ons het in die vuur en in die water gekom, sien u weer die twee oordele, hier die besonderse louterings, vuur en water, maar u het ons uitgelei in die oorvloed. Wanneer Jahwe dan uitlei, is daar oorvloed, onthou dit asseblief, die beproeving lei na heerlikheid, dit lei na wonderlike seën. 1 Petrus 4, vers 12, geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle wat tot julle beproeving dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. Maar namate julle gemeenskap het aan die lyde van Messia, moet julle bly wees, sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. Geliefdes, daar is iets baie belangriks. Omdat ons die pad van geloof begin stap het, gaan ons beproef word dat die geloof geopenbaar kan word. Maar as ons volhard, en ek wil hê dit moet in elke saak, en daarom wil ek sê, het ek dit direk in parallel gebring met ons die 5 punte. In elke saak in jou leven, as jy getrou bly, die groot vijand op Jahwe bly vertrou, en hy dit oorwin, daar's altyd 'n bui, daar's altyd 'n heerlikheid daarna, daar's altyd 'n seën daarna. En ek praat nie van prosperity gospel nie, maar ek praat van 'n seën, al is dit vrede, want dis die, ek wil nie sê al is dit nie, want dis die grootste. Vrede en blydskap is die grootste seëning wat ons kan ontvang. Maar daar's regtig altyd 'n heerlikheid as jy bly vertrou. En ek wil dit gou vir u sê, vir die jong, vir die kinders ook, vir julle jonges, as julle beproef word, as jylle getoets word in jylle leven, as jylle soms in situaties kom, waar dit nie lekker is nie, waar jy getoets word, gaan ek die regte ding doen, of gaan ek dit nie, en dit amper vir jou voel, maar ek doen eerder die verkeerde, want hoe kan ek die regte doen, as jy daar die regte ding doen, daar is altyd 'n seën daar, 'n wonderlike seën daar, wees getrou daarin, moenie in die beproeving soek nie, Jahwe sê, ek sê jou nooit begeef, ek hou jou vas in die beproeving, ons volwassen is dieselfde, maak nie saak waar jy en ek in die beproeving is nie, ek is met jou, sê Jahwe, jy moet volhard, jy moet aanhou, jy moet weer opstaan, maak jou hand weer sterk, tree weer op, al is het nodig om vir Jahwe te vraag, Vader, wees my genade, gee my op niet kracht, maak my soos Jesaja prachtig sê, maar die wat op Yeshua wacht, kry nuwe kracht, al is dit nodig dat ek dit vir Jahwe bid, maar bly volhard, want aan die einde van my volharding lê die heerlikheid voor, die genade. Jesaja 48. Jesaja 48. Jesaja 48 vers 10.
Hy sê in Jesaja 48 vers 10, kyk, ek het jou gelouter, maar nie so silver nie. Ek het jou beproef in die smeltkroes van elende. Net gaan vir die context, wanneer Jahwe hier kom, dan gaan dit oor die bevrijding wat voorlê, die terugkeer naar die beloofde land, die wonderlijke verwachting. Ek het jou daar in Babylon, jy was in beproeving, jy was in een smeltkroes, jy het zwaar gekry, ek het jou rechtig, jou beproef in een smeltkroes van elende, maar moet nie moedeloos wees nie, jy gaan terugkeer Jerusalem toe, jy gaan onder Kores, gaan daar een wonderlijke herstel wees, onder Kores, kyk naar die opskrif, die bevrijding deur Kores, daar is een wonderlijke genade, jylle gaan terugkeer, na jylle land toe, die mure van Jerusalem gaan herbou word, die tempel gaan herbou word, wees volhard, of bly volhard, en dan ook, wil ek graag, Jakobus 1, ek denk allemaal van u ken Jakobus 1 vers 2 uit die koppe uit, of ons moet eindelijk, ach dit loutere vreugde my broeders, wanneer jylle in allerhande beproeving of versoekinge val, omdat jylle weet dat die beproeving van jylle geloof leidsaamheid bewerk. Jylle word getoets, jylle word beproef, en het bewerk leidsaamheid, maar ek wil graag vers 12 lees. Salig is die man, wat die versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, want Jahwe beloof het aan die wat hom lief het. Geliefdes, ek wil dit weer vir u sê, salig is elkeen wat die toets deurstaan. Die feit dat u en ek begin het met geloof, die oomblik toe ons tot bekering gekom het, die oomblik toe ons laat doop het, wat het ons gesê, ons glo in Yeshua. Stem nie daarmee saam. Toe ons gesê het, ons glo in Yeshua, het ons hierdie pad van geloof begin stap. En die implikatie van hierdie pad is, jy word getoets, en gelouter, en weer gelouter, en weer gelouter. En soos iemand al gevraagd, maar kan het nie maar ophou nie. Nee, dit gaan aanhou tot die dag dat jy sterf, op hierdie aardse lewe. Jy gaan gelouter, en gelouter, en gelouter, en gelouter word. Hoekom? Dat jou geloof echt kan wees. Elke dag leer ons, dat ons geloof, as ons sê ons glo, ons vertrou Jahwe, ons glo in Jahwe, ons dien Jahwe, dat loutering kom, dat al dit wat Jahwe nie wel behagelik is nie, stelselmatig uit ons levens weggeneem word, en weggeneem word, dat ek nie op my vlees kan vertrou nie. Jahwe wys my, wat is nie reg in my lewe nie. En daarom geliefdes, salig is die man, wat hier die versoekinge verdra, wat die toets deurstaan, want hy sal die kroon van die lewe ontvang. En ek wil daarmee afsluit vanmôre, en ek wil sê, ons lewens is 'n lewe van geloof, beproefdheid, heerlikheid. Elke dag. Elke dag kom ons in 'n beproeving. Wie van u word nie elke dag beproef nie? Eindelijk moet ek vra, wie word elke dag beproef? Almal van ons. Elke liewe dag, die beproeving is daar. Maar dan is dit, op grond van ons geloof word ons beproef. En dis waar ons moet volhard, dat ons die heerlikheid kan ontvang. Die vrede, die genade, die seën. En dit stem ooreen met die vierde stap van die wat ons hanteer het, die bid en offer dank aan Jahwe wat daarop volg. Ek wil dus daarmee afsluit geliefdes, kom ons gaan terug na Petrus toe, 1 Petrus. Vers 8 wil ek graag vir ons lees. Vir wie jylle, al het jylle hom nie gesien nie, wie is dit? Yeshua. Al het ons Yeshua nie gesien nie, toch lief het. In wie jylle, al sien jylle hom
nou nie, toch geloo, en jylle verblij jylle met een onuitsprekelijke en een heerlijke blijdschap. Geliefdes, al sien ons nie vir Yeshua, nie weet ons, hy is daar. Stem jy saam? Al sien ons nie Yeshua fysies, nie weet ons, hy het ons levens gered. Hy is ons barmhartigheid, hy is ons genade, hy is ons vrede, hy is alles vir ons. En daarom, omdat dit ons dit glo, toch glo jylle en verblij jylle jylle met een onuitsprekelijke heerlijke blijdschap. Ons is baie, baie dankbaar. Geliefdes, kyk vir my, hoekom is daar een rede hoekom ons vandag kan blij wees? Yeshua leef en ons leef in hom. Wat een groot genade. As hy nie geleef het vandag nie, wat van ons? Niks. So die een vreugde wat ons kan is ons verlosser leef. En ons leef in hom. En daarom, en dan vers 9, en die einddoel van julle geloof in Yeshua, die saligheid van julle siele verkry. My gebed, geliefdes, is dat elkeen van ons beproef sal word, ons geloof, en getoets, maar dat die toetsing soos een smeltkroes die silver skoon maak, alles wat Yahweh nie welbehaaglik is nie wegvat, dat ons in die smeltkroes ons afhankelijkheid, want wat is geloof nou weer centraal? Gehoorzaamheid en vertrouwe, dat dit na vore, dat ons levens absolute gehoorzaamheid en vertrouwe sal word, so dat die beeld van Yeshua na vore kan kom. En wanneer dit gebeur, en ons leer in hierdie beproeving, moet nie op jouself vertrou nie. Jou eie hoop is niks. Jou eie verwagting is niks. Jou selfsug, jou wat ook al, daai goedheid beteken niks nie. En ons leer dit in ons beproeving. En ons word skoon gemaak. En daarom kan ons bid, Yahweh, vorm ons na u welba. So dat ons regtig gereinig aan die kant kan uitkom en die heerlijkheid van Yahweh ontvang. Kom ons staan en bid ons saam. Ons wonderlijke Vader, so dankie dat ons vanmorgen net so kan rustig word voor u. Dat ons net kan stil word voor u woord en kan sê dankie dat die geloof in Yeshua ons deel kan wees. En dat omdat ons werklik Yeshua glo en bely, is u besig om elkeen van ons skoon te maak en te vorm en te beproef en te rig en te lei in elke situasie in ons leven, in elke verhouding waarin ons leven met ander mense, in ons omstandighede, in alles rondom ons, is u besig om elkeen van ons te vorm. Help ons dat ons dit werklik sal raak sien, dat ons nie net sal die vlees raak sien en opstandig en eiewillig word nie, maar dat ons in dit werklik die handeling sal sien en ons regtig sal bely, nie ons wil nie, maar laat u wil geskied en laat u beeld al groter word, dat ons geloof in u elke dag bevestig word in elke situasie en elke omstandigheid, so dat ons ook u heerlijkheid daarin mag deelachtig word. Vader Yahweh, wil jy asseblief elkeen van ons help, hierdie week wat voorlê, dat elkeen van ons se unieke beproewinge, se unieke toetse, dat ons getrou bevind sal word. In Yeshua se naam bid ons dit. Amen. Geliefdes, kom ons hef ons hand op, ontvang die seën van ons Vader. Yahweh sal ons seën en ons behoed. Yahweh sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Yahweh sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. Amen.